Hooglied, vers vir vers, Hooglied 3 vers 8, James Bond styl beskerming. Hooglied 3 vers 8, hulle allemaal met een swaard gewapend, geoefen vir oorlog, elkeen met sy swaard in sy heup vanweer die nachtelike verskrikking. Het is nog steeds die mede gelowiges wat hier bespreek, wat hulle sien hoe God hierdie bruid nou behandel, wat sy voorregte en seëninge sy het. Die wagte wat saam met ons gaan, is nie net enige wagte nie, dit is spesiaal opgeleide wagte. So hierdie is alles nou soos die werkskontrak wat God vir ons gee. Hy sê hy gaan ons uitstuur, maar terwyl ons in sy bediening staan, is dit die voordele wat ons kry. Superlikse vervoermiddels, soos die seiljagte, sien die vorige video, en spesiaal opgeleide intelligentie engele, James Bond style engele. Klink dit nie fantastisch? This is no place for you, Q. Go home. Oh, don't be an idiot, 007. I know exactly what you're up to, and quite frankly, you're going to need my help. Remember, if it hadn't been for Q Branch, you'd have been dead long ago. Walter PPK, 7.65 mil with a delivery like a brick through a plate glass window. Come in, Univex. James Bond here. An ordinary black leather case with 20 rounds of ammunition here and here. On the side here, flat throwing knife. Press that button there, and out she comes. Then if you pull out these straps, inside are 50 gold sovereigns. Nou nog is die Mossad, die Israëlse intelligensiemagte, die beste en die skerpste in die wêreld. Hulle is ligjare voor die CIA en enige ander intelligensievors. So as God vir die Jode kon help om hulle intelligensiedienste so goed op te lei, hoeveel te meer denk jy nie sal hy sy engele oplei om jou te beskerm nie? Hier is 'n kort video.